Bly gemotiveerd. 2 Timoteus 2 vers 6 sê: Die landbouer wat die harde werk doen, moet eerste van die oes kry. Soms verloor ons ons motivering vir ons werk. Dit raak te moeilik of te monotoon, of die omgewing raak te negatief. Herinner jouself dan aan die volgende: dat dit 'n voorreg is om te kan werk, dat duisende jou beny, dat elke werk sy eie voor- en nadele inhou, dat jy 'n noodsaaklike diens lewer wat jy ook al doen, dat dit interessant en belangrik is, dat jy unieke kennis oor jou spesifieke werk het, dat jy 'n kenner op jou gebied is en dat jou werk inkomste inbring wat jou in staat stel om te doen wat jy nog meer geniet. Ja, verander jou gesindheid teenoor jou werk. Besluit om dit te geniet, om dit so goed as moontlik te doen, om soveel as moontlik te leer en om net aan te beweeg as die tyd reg is. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, help my om gemotiveerd te bly. Herinner my aan die voordele van my werk. Herinner my veral dat ek eerstens vir U werk, dat U my baas is wat my lei en my lewe bestuur. U sal my wel op die regte tyd wys wat die volgende stap is. Laat ek intussen my werk so goed as moontlik doen, tot U eer. Amen. Die Here seën jou.